behoefte aan ewige saligheid. Maar ons moes ook langs die pad besef dat ons nie dit wat nodig is om die ewige saligheid te ontvang in ons het nie. Ons is te gebroken, ons is te stikkend, ons is te sondig, te verdwaal. En waar het aanvankelijk maar gelyk het, asof die Here Jezus maar net nog een mens is, wat moes sterf, en die doodryk moes neerdal, waar baie mense gedink het dat hulle hom oorwin het, kan ons vanmorgen terugkyk na een dag waarop daar een leë graf was. Een graf wat die dag voor die tyd vol was, was die volgende dag leeg. En daar is voldoende bewyse wat aantoon dat het nie maar net 'n storie is nie. En ons kan ons geloof op daardie gebeurtenis bou. Ons kan op daardie ding staat maak. En daarom dat die woord verkondig dat as jy jou sonde bely en laat staan, dat daar vergifnis is, want die graf is leeg. Daarom kon ons ook bely het, wat ons bely het. Daarom kon ons ook uitsien na die ewige lewe. Maar ons moet ook vir mekaar sê, as jy die seun van God nie het nie, as jy nie om wil vashou nie, dan rus God se oordeel steeds op jou. Wees dus gewaarsku. Nou, voordat ons saam uit die Bybel gaan lees, om voor te berei vir die ontvangs van die sakrament, kom ons buig eers ons hoofde in gebed en ons nader tot Godse troon. Ons Hemelvader, deur die eeuwe heen, kom daar op hierdie besonderse feestdag telkens die oproep, die uitroep weer klink. Die Here het opgestaan, die Here het waarlik opgestaan. Ja, Here, deur die eeuwe heen moes ons deur hierdie groot gebeurtenis as ware geruk word. Want ons wat so skape as ware maar net gedwee onder die verskriklike realiteit lewe dat ons sterwend sterwe, dat ons elke dag maar net 'n bietjie nader aan die dood is. Here, U het kom wys dat die dood nie die laaste sê het nie. U het kom wys dat die dood nie die finale stap is nie. En ja, Here, U het ons menslike gebreke so wonderlik tegemoet gekom, deur nie net met goddelike gesag te kom sê dat U seun opgestaan het nie, maar om vir ons voldoende historiese bewyse te gee, dat het wel gebeur het, so dat ons sonder twyfel met oortuiging kan sê, daar is 'n leë graf. Here, dankie dat ons kan uitroep, die Here het opgestaan, die Here het waarlik opgestaan. Dankie vir daardie jubelkreet, wat U aan die kerk kom gee het. Maar meer nog, o Here, dankie dat ons deur dit wat hierdie dag gebeur het, kan uitsien na die ewige lewe. Dat ons kan uitsien na ewige saligheid uit U hand uit. En ons bid, o Vader, dat U ons siele sal versadig, maar dat wanneer ons van die wyn drink, ons nie versadig sal word nie. Dat ons dors na U groter en groter sal word. En dat ons dieper tee sal wil drink, maar dat ons dan ook juis meer en meer by U kan ontvang, om ons siele te versadig. Ons bid dit, o Here, in totale afhanklikheid van U, in Jesus naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ek wil graag vanmôre vir ons die woord bedien uit Openbaring hoofstuk 21 uit.
Openbaring 21, waar daar met opgewondenheid vorentoe gekyk word na 'n groot oomblik, na 'n groot realiteit. En wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan moet ons in ons gedagtes skares en skares gelowiges sien, wat oor die eeue heen as ware met opgewondenheid wagtend is op hierdie groot realiteit. Dis nie maar net 'n klein handjie vol mense wat die Here oor 'n kort tydjie kom versamel het nie. Ek is altyd verbaas as ek sien hoeveel mense daar by die Voortrekker monument was met die opening van die geleentheid, daai ou fotos, daai duisende, duisende mense. En die skare wat die Here vir hierdie groot realiteit versamel is baie meer. Ons moet in hulle loflied en hulle afwagting moet ons deel. So kom ons gaan lees Openbaring 21. Ons lees die eerste 8 verse saam. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees, as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. En hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee om uit die fontein van die water van die lewe te drink, verniet. Hy wat oorwin sal alles beerwe. En ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. Maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die horeerders en die towenaars en die afgodedienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Tot sover uit die woord van die Here. Saam met dit wil ek graag vir ons lees uit die Heidelbergse Katekismus, Sondag 22, vraag en antwoord 57 en 58, waar ons dan spesifiek stilstaan by die artikels of die gedeelte of die vraag oor die ewige lewe, die laaste deel van die 12 artikels. Die vraag is, watter troos gee die opstanding van die vlees aan jou? Antwoord, dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelik tot Christus sy hoof opgeneem sal word nie, maar dat ook hierdie vlees van my, deur die krag van Christus opgewek, weer met my siel verenig en gelykvormig sal word aan die heerlike liggaam van Christus. En dan die volgende vraag, watter troos skep jy uit die artikel oor die ewige lewe? Die antwoord dat aangesien ek nou die beginsel van die ewige vreugde in my hart gevoel en na hierdie lewe volkome saligheid sal besit, wat geen oog gesien, geen oor gehoor en wat in die hart van geen mens opgekom het nie, en dit om God ewig daarin te prys. Ek sal opstaan uit die doodheid, sal die ewige lewe beerwe, maar daar is 'n rede vir dit. Daar is 'n doel vir dit. Dit is nie maar net lewe ter wille van lewe nie. Hier word gesê dat ons sal lewe
om die ewige vreugde, wat ons nou reeds ontvang het, maar daar volkome gaan beleef. Ons lewe om daar die vreugde in die Here te sien en te voel en te ontvang en God daarvoor te prys. Dis hoekom ons ewig sal lewe. Nou kom ons gaan pak hierdie gedagte uit. En ons begin met die vraag, wat beteken dit om te lewe? Wat beteken dit om te lewe? En met sommige van u het ek al hierdie gesprek gehad. Maar het is so 'n belangrike gesprek dat ons dit vandag weer moet voer, al het jy dit al 2 of 3 keer gehoor. Wat beteken dit om te lewe? Meeste mense met 'n ateïstiese fondasie sê dat God nie realiteit is nie. Meeste sulke mense sal sê om te lewe is om nie dood te wees nie. Goed, daar is waarheid in, maar dit is nie genoeg nie. Dit klink amper soos daardie antwoord wat die ou mense gegee het van husse met lang ore. Dit is leeg, beteken niks nie. Medies gesproke kan ons miskien 'n bietjie meer gesofistikeerd raak in hierdie antwoord. Ons kan vir mekaar sê om te lewe beteken dat daar hitte in die liggaam is, dis spesifiek vir 'n mens, dat daar polsslag is, dat die hart klop, dat daar tempo van asemhaling is, dat respirasie plaasvind, dat daar bloeddruk is, dat daar bloedsomloop is. En sommige kan selfs ook dan nou pynreflex bysit. Maar dit gesê help dit seker nou nie mense toets vir 'n pynreflex as daar geen hartklop of geen polsslag meer is nie. Nou so 'n antwoord is dalk akkuraat. Dit wys vir ons wanneer iemand lewe, wanneer die moontlikheid van lewe daar is. As jy hierdie dinge nie het nie, dan is jy dood, dit is gewis die geval. Maar so antwoord los ons met 'n probleem. Want as dit is wat dit beteken om te lewe, dan beteken dit dat ons letterlik niks anders as maar net diere is nie. Want as 'n dier een van hierdie dinge nie het nie, dan is hy ook dood. As 'n dier al hierdie dinge het, dan lewe hy ook. En tog is ons anders as die diere. Ons deel baie met hulle, maar ons is nie soos hulle nie. En as ons nie soos hulle is nie, dan moet daar tog iets meer bykom. Dan is daar eers tog iets meer nodig om wat dit te beskryf wanneer ons lewe of wanneer ons nie lewe nie. So hierdie antwoord is op die beste net die begin, dit is nie genoeg nie. Nou die sielkunde gee ook vir ons 'n paar antwoorde. Sielkunde sal sê dat daar nie noodwendig gesê kan word dat iemand dood dooier doodste is nie, maar dat iemand wel lewendig lewendiger lewendigste kan wees. Hulle sê daar's verskillende vlakke van lewe. Die eerste vlak is dan wat ons daar by die mediese dinge bespreek het. Die tweede vlak kom sê maar jy moet 'n paar dinge hê. Jy moet kos hê. Jy moet 'n blyplek hê. Jy moet klere hê. Jy moet daardie basiese behoeftes hê. Daar is waarheid aan. Dan gaan hulle verder. Hulle sê die derde vlak van lewe is dat jy liefde moet hê, dat jy vriende moet hê, dat jy sinvolle verhoudings moet hê. Dan kom ons by die hoër vlakke van lewe wat sê maar jy moet onder andere selfvertroue hê, jy moet doel hê. En uiteindelik as jy al hierdie vlakke van lewe het, dan kan jy jouself verwesenlik en verwesenliking waar jy jou beste weergawe van jouself uitleef. Dit is die lewendigste manier om lewe te lewendig te wees. So beweer hulle. Nou, dit klink al beter nie waar nie.
Dit maak al bietjie meer sin. Dit is anders as om nie dood te wees nie. En dit bewys ons dat ons vir iets meer bestem is as om maar net te oorleef. En is alles goed en wel. Die probleem is dat die mense in hierdie wêreld wat die grootste verskil in ons wêreld gemaak het, baie van hierdie dinge nie gehad het nie. Die mense wat die grootste impak gemaak het, het hierdie goed dikwels eenvoudig nie gehad nie. Dink aan Paulus. Dink aan hoe gereeld hy honger was. Hoe gereeld hy naak gegaan het, hy het self gesê. Hoe gereeld hy nie 'n blyplek gehad het nie. En Paulus is beslis nie die enigste een op hierdie lys nie. Daar was ongelooflik baie gelowiges en ongelowiges wat 'n enorme impak op ons wêreld gehad het en hierdie goed eenvoudig nie gehad het nie. Toch moet ons mekaar sê die feit dat hulle daar was, het die wêreld radikaal verander. So dis nie asof ons kan sê hulle is 'n uitsondering nie. Ons kan ook nie vir mekaar sê hulle was net 'n randfiguur gewees nie. En ons moet dus uiteindelik by die eindpunt uitkom waar ons mekaar sê dat ons antwoord, wat die antwoord wat die sielkundiges gee, meer een antwoord is vir 'n lekker lewe, vir 'n vervulde lewe, as wat het regtig vir ons 'n antwoord gee op die vraag, wat het regtig beteken om te lewe. Nou, daar is nog 'n hele klomp ander disciplines wat ons kan gebruik om by 'n antwoord uit te kom oor wat die lewe is. Maar telkens, of dit nou van 'n boerdery aspek af of oogpunt is, of dit nou van 'n korporatiewe oogpunt uit is, of wat ook al die geval is, maak nie saak nie. Telkens sal jy eerder by 'n plek kom waar jy kan sê, hier is die manier vir 'n lekker lewe. Jy gaan nie by 'n antwoord kom waar dit beteken om te sê, wat lewe regtig beteken nie. Maar die Bybel gee vir ons daardie definisie, daardie antwoord. En dis die enigste sinvolle antwoord op hierdie vraag wat ek tot dusver toe kon kry. Jesus kom sê, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Een bietjie later word daar in dieselfde gedagte, met dieselfde gedagte in 1 Johannes 5 vers 12 gesê, Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. En J.I. Packer het dit vir ons min of meer so kom verduidelik. En dit maak baie sin. Hy het gevra, hoekom het God vir 'n begin die mens gemaak? Die antwoord, om God te ken. Dis ons skepingsdoel, om God te ken. Wat moet ek dus as die hoofdoel van my lewe sien? Dis die volgende vraag gewees wat hy gevra het. Die antwoord, om God te ken. Mis hoekom God ons gemaak het. En dan gaan hy vra voort en hy sê, maar wat behels die ewige lewe wat Jesus vir ons kom gee? Die antwoord, om God te ken vir ewig. Dan sluit hy af met die vraag, wat gee mens meer vreugde en vrede as enige iets anders? Antwoord wat hy gegee het, kennis van God, om God te ken. In wese kan ons dit by mekaar druk tot op die punt waar ons mekaar sê, ek is gemaak om na God te kyk, om te waardeer, bevrediging in my siel te voel, en daarop te reageer. Dit is wat het beteken om te lewe. En hierdie twee opeenvolgende dinge is vir die Christen as ware soos asemhaling. Leer God ken, reageer. Leer God ken, reageer. Sien hom raak, waardeer hom, reageer. Asem in, asem uit, asem in, asem uit. Ons kan dit omdraai. Ons kan vra, wat beteken dit om dood te wees? En dan kan een mens vir mekaar die antwoord gee, om God nie te sien nie,
om nie te beleef nie, en passief te bly, om aan te gaan, soos wat ek aangegaan het, en steeds honger en onvergenoegd in jou siel te bly. Hoor mooi, om dood te wees, is om God nie te kan sien nie, om nie te waardeer nie, passief, onaangeraak te bly, en in jou siel honger en versmagtend te bly. Lewe, om die asem van lewe in jou siel te beleef, is om God te sien en om te waardeer en daarop te reageer. Die ewige lewe is om dit vir ewig te kan doen. Nou, daar is heel wat van u wat van C.S. Lewis weet, daar is heel wat van u wat nie baie van hom hou nie, maar daar waar waarheid te vinde is, moet een mens dit toegee. En C.S. Lewis het by geleentheid gesê, wanneer ons die onbeskaamde beloftes van seën en die verbuisterende aard van die beloning wat beloof word, wat in die evangelie aan ons beloof word, wanneer ons dit alles oordink, dan blyk dit dat ons Here ons begeertes nie te sterk ag nie, maar te swak. Ons is halfhartige wesens wat met drank en ambisie rondkarring terwyl ewige vreugde aan ons gebied word. Byna soos 'n onbenullige kind wat verkies om modderkoekies in die agterplaas te bak, bloot omdat hy nie verstaan wat 'n dag op die seestrand beteken nie. Ons is te vinnig met te min tevrede. Baie van ons geliefdes dink ons weet wat het beteken om Christen te wees. Baie van ons sê dat ons verskriklik ernstig is oor ons Christenskap. Maar toch moet ons mekaar sê hierdie gedagte dat ons die vreugde moet inasem, dat ons die vreugde moet soek, dat ons dit moet najaag soos wat ons asem najaag. Toch sê ons mekaar dat hierdie idee vreemd is vir baie. Ons idee van Christenskap is dikwels so gefokus op dit wat reg en verkeerd is en dat ons die regte ding moet doen en die verkeerde ding nie moet doen nie. Laat ons as ware probeer om 'n vreugdelose Christenskap uit te leef. Ons dink dikwels dat ons begeertes na vreugde moet dooddruk, want dit gaan ons net van God af weglei. Maar C.S. Lewis kom maak die punt. God dink nie ons vreugdes, ons behoeftes is te sterk nie. Ons begeertes is te sterk nie. Hy sê, dit is te swak, ons is te vinnig met te min tevrede. Ons karring eerder in die modder as om ware goud te gaan soek. Nou, die toets vir hierdie ding lê in die Bybel. As dit nie met die Bybel saamstem nie, dan weet ons mos dis verkeerd. As dit met die Bybel saamstem, dan weet ons mos dis reg. So wat sê die Bybel? Kom ons begin in die Ou Testament, Psalm 16 vers 11. U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor u aangesig. Lieflikhede in u regterhand vir ewig. Filippense 3, later in die Nuwe Testament, verder my broeders, verbly julle in die Here. Dit is nie vir my lastig om dieselfde dinge aan julle te skryf nie en dit gee julle sekerheid. Filippense 4 vers 4, wat ons allemaal ken, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Matteus 13 vers 44 vertel vir ons, verder is die koninkryk van die hemel soos 'n skat wat verborge is in die saailand, wat 'n man kry en wegsteek, en hy het blydskap daaroor, gaan hy en hy verkoop alles wat hy het, en koop daar die saailand. Hebreërs 12 vers 2 sê later, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en die voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Die Bybel moedig ons keer op keer, weer en weer aan, jaag daar die vreugde in die Here. Moenie tevrede wees, moenie te vinnig tevrede wees met te min nie. Moenie met nagemaakte vreugde in vrede tevrede wees nie. Jaag daar die vreugde in die Here. Dis wat het beteken om te lewe. Sien God raak,
reageer. Sien God raak, reageer. En geliefdes, ons Here Jesus het gesterf en hy het opgestaan. En met hierdie nagmaal vier ons die vooruitsig dat ons as bruid vir ewig met ons hemelse bruidegom sal wees. Dit beteken dat hy ons ook sal laat opstaan. En weet jy wat dryf iets van hierdie heerlikheid wat wag vir my huis toe? Ons lees dat daar geen trane meer gaan wees nie. Maar as ons fyn gaan lees, sal ons sien dat dit nie beteken dat hulle nie meer gaan kan huil nie. Die menslike siege gaan nog steeds die kapasiteit hê om te kan huil, want die wat in die hel is, gaan onophoudelik huil. Ons lees echter dat daar geen rede meer gaan wees om te huil nie, en daarom gaan daar geen traan meer wees nie. Loos het gesê, ons is te vinnig met te min tevrede, wanneer ons ander dinge in die plek van daar die vreugde najag. Maar ons is ook te vinnig met te min tevrede, wanneer ons tevrede is om op 'n afstand na ons bruidegom te bly kyk, in steede daarvan dat ons in sy arms in hardloop en om omhels. En daarom, wanneer ons nou by hierdie tafel aansit, mag het wees dat ons in nabyheid die liefde van ons heiland en ons bruidegom kan beleef en kan sien. En dat ons kan uitsien na ewigheid saam met hom. Kom, ons gaan sit dus nou by sy tafel aan. Ek wil vir ons die formulier vir die bediening van die nagmaal voorhou.